Sommer so in ons eie taal, tree vir tree. In my stil oomblikke, as ek so nadink, kom ek agter ek loop dikwels met my kop wat vooroor hang, my oog gefestig op die grond onder my voete. Elke tree probeer ek met sorg neem. Dis 'n ewige versigtigheid om die slaggate, klippe en dorings op hierdie pad mis te loop. Af en toe kyk ek ook agtertoe en oor die pad wat ek reeds was. Elke tree in my geheue verewig. Dan wonder ek wat sou gebeur het as ek daai dag links in plaas van regs sou draai. Of moes ek nie daai ander dag gouer gemaak het in plaas van om te rus langs die pad nie. Nietemin, vandag herinner 'n sagte fluistering in my gees my aan 'n baie diep waarheid. God wil nie hê dat ek moet stilstaan by die tree wat ek klaar gegee het nie. God wil ook nie hê ek moet net op die grond reg voor my konsentreer op hierdie lewenspad nie. Ek voel God nooi my uit om my kop op te lig, om my blik te rig deur voor op die horison waar my eindpunt lê. Elke keer as ek besluit om my kop op te lig op hierdie pad, kom ek agter dat my reis nie bedoel is om aan bang wees vir misstappe of die ou spore van gister geken te wees nie. Dis nie noodwendig hoe jy by die eindpunt uitkom nie, maar eerder of jy by die eindpunt uitkom. Ek word geroep om te vertrou in God, aan te stap en my nie te bekommer oor die pad wat hy vir my uitgelê het nie. Terwyl ek vorentoe kyk, word ek herinner, ek is nie alleen op hierdie pad nie. God lei die pad en lei elke enkele tree vir my met liefde en 'n goeie doel. Ek kan met sekerheid trap en ek weet dat my voete veilig in sy hande is. Ek voel iets anders in my hand gebeure. Ek voel amper asof ek geblinddoek of selfs in die donker nag kan stap en ek sal by my eindpunt uitkom. Hier is wat die woord van God oor my pad te sê het. Want ons lewe deur geloof, nie deur aanskouing nie. Terwyl ons dan ons daaglikse treetjies gee, laat ons onthou om ons koppe op te lig, die reis wat voor lê te omhels en te vertrou dat God ons elke tree van die pad lei. Vergeet die vorige dinge, moenie stilstaan by die verlede nie. Kyk, ek doen 'n nuwe ding. Nou spring dit uit, jy sien dit nie. Ek maak 'n weg in die woestyn en strome in die woestyn. Maar een ding doen ek. Ek vergeet wat agter is en streef na wat voor is. Ek druk voort na die doel om die prys te wen waarvoor God my geroep het, hemelwaarts in Christus Jesus. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Wees aan hom in al jou weë onderdanig en hy sal jou paaie gelyk maak. U woord is 'n lamp vir my voet, 'n lig op my pad.